Goeiemôre liewe broer en suster. Welkom by vanoggend se erediens. Vriende, ons word vir 'n oomblik stil hier in die teenwoordigheid van die Here met 'n lied wat ons regtig getuig dat die Here se vrede ook hier by ons teenwoordig is. Ons bly net so sit terwyl ons hierdie lied sing. Ek wil nou vir al die kinders vra om vorentoe te kom en hier voor te kom sit, dat ek en julle gou 'n bietjie met mekaar gesels. Dis lekker dat almal van julle hier vanoggend saam met my kuier. Hoe gaan dit met julle? Ek is bly om dit te hoor. Julle 'n goeie oggend gehad sover? Ja, mamma en pappa julle 'n bietjie aangejaag gesê kom, ons moet kerk toe. Yes, ek is bly om dit te hoor. Bly niemand van julle is aangejaag nie. Ek wil vanoggend vir jou vra, wie van julle was al in die middel van die nag, wanneer jy wakker geword het, of dalk nog nie geslaap het nie, bang? In die donker. Steek bietjie vir my jou hand op. Wie van julle was al bang in die donker? Die van julle wat nou al bietjie ouer is, dis nie meer cool om bang te wees in die donker nie, maar ergens toe julle kleiner was, jy kan maar ook jou hand opsteek, was jy bang vir die donker? Ja. Was jy al bang in die donker? Ek dink so, nee. Wat doen jy gewoonlik as jy bang is in die donker nag? Jy bid vir Jesus, dis 'n mooi antwoord, baie dankie. Wat doen jy? En ek bid vir Jesus en ek vra, mag jy asseblief my ophou bang maak? OK, jy vra, help asseblief om my op te hou bang maak. Wat doen jy nog as jy bang is in die donker? Skiet die duiwel van my skouer af. Wie van julle het al, as jy bang is in die donker, geroep na mamma en pappa? Baie, of dalk by hulle in die bed gaan inkruip, want jy's bang. Nee. Ja, sal jy hulle asseblief my kom haal, ek is bang. Daai gevoel wat 'n mens voel van mamma en pappa wat naby jou is, nee, help dat 'n mens nie meer bang hoef te wees nie. Julle verstaan wat ek probeer sê. Nee. Nou so is dit ook met ons wat liewe Jesus in ons hart het. Ek het hier 'n bottel met water in en binne in hierdie water is daar 'n klomp glitter. Nee. Partykeer gebeur dit met ons in die lewe wat dinge bietjie rof gaan met ons, né? Dan kom ons sê hierdie is water, is ons hartjie, hoe ons hartjie lyk. Dan gebeur daar dinge met ons, die maatjies is lelik met ons by die skool, of daar's te veel huiswerk en ons hartjies word so bietjie geskit. Sien julle, nee, dit word baie deurmekaar. Baie deurmekaar. En dit voel ook vir ons in ons hartjies so, dit voel vir ons deurmekaar.
wat Jesus doen, en ons gaan dit net nou weer sien, ook met die doop, as hier 'n klein babatjie gedoop is, hy beloof ons, dat ons aan hom behoort. En hy kom hou ons hartjies vas, en hy kom hou dit stil, sodat dit weer skoon kan kom. Nee, sien julle hoe sak die glitter af? Op 'n stadium is hierdie bottel lank genoeg stil gehou gaan word, dan gaan al die glitter weer afsak en dan gaan die water weer skoon wees. Maar partykeer gebeur dit weer dat daar iets gebeur. En dan word ons hartjies weer geskit en dit gaan weer woes en dit gaan weer rof en ons weet nie wat om te doen nie. Dan moet ons net onthou, Jesus hou ons hartjies vas. Nee, hy beloof om by ons lewe teenwoordig te wees en om ons te beskerm. Gaan julle dit onthou? As hy, wat gaan julle onthou? Daar sê hy, wat gaan jy onthou? Jesus hou ons hartjies vas en hy maak dat ons hartjies rustig kan wees. OK. Hy's altyd by ons. Dankie, julle kan gaan sit. Ek is bly ek ken vir Jesus. Ek is bly ek is sy kind. En ek bly my hele lewe aan die Here vasgebind. Ek is bly ek het 'n Bybel dat ek elke dag kan lees. Kinders van die Here het niks om voor bang te wees. Kinders van die Here het niks om voor bang te wees. Ek is bly ek ken vir Jesus. Ek is bly ek is sy kind. En ek bly my hele lewe aan die Here vasgebind. Ek is bly ek het 'n Bybel dat ek elke dag kan lees. Kinders van die Here het niks om voor bang te wees. Kinders van die Here het niks om voor bang te wees. Liewe broer en suster, ons is nou in Paastyd tot en met Jesus se hemelvaart wat hierdie jaar op die 14de Mei val. In hierdie tyd dink ons na oor die kruisgebeure en spesifiek ook wat die uitwerking daarvan is op ons lewe. Ons fokus vanoggend val op die vrede wat Jesus vir ons gee wanneer ons aan hom behoort. Hoewel hierdie vrede vir ons deur die kruisdood en die opstanding van Jesus oopgemaak word, het Jesus reeds voor sy kruisiging al probeer om vir sy disippels te vertel van hierdie vrede, aan hulle dit bekend te maak. Jesus het geweet hoe lyk die pad van lyding wat vir hom nou nog voor lê, en hy het geweet sy disippels gaan dit met hulle eie oë aanskou, dalk heel waarskynlik ontsteld wees daaroor, daarom wou hy hulle voorberei op dit. Die gedeelte wat ons vandag saam uit Johannes 14 uit gaan lees, vorm deel van 'n groter tekstuele konteks binne in die Johannes Evangelie. En dit begin al by Johannes 13 waar Jesus sy disippels se voete was. En dan strek dit tot aan die einde van Johannes 17 net so voor dat Jesus dan gearresteer word en gekruisig word. Die gebeure van Johannes 13 tot 17 speel waarskynlik kan ons aflei binne enkele ure af en dit staan bekend as Jesus se afskeidsrede. Daai laaste gedeelte wat hy neem om sy disippels te onderrig, om sy laaste gesprekke te hê net so voor sy kruisiging. Dit is belangrik omdat waar Jesus die vrede wat hy bring verkondig te verstaan, want hy doen dit binne in hierdie konteks net voor die kruisiging. Dit wys vir ons al klaar hoe hierdie vrede verstaan moet word en hoe ons dit ook beleef in ons eie lewe. Kom ons ontdek dit saam uit Johannes 14 uit. Ek lees van vers 25 af. Dit sê ek vir julle terwyl ek nog by julle bly.
En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld wees nie en julle moenie bang wees nie. Julle het gehoor dat ek vir julle gesê het, ek gaan weg, maar ek kom weer na julle toe. As julle my liefgehad het, sou julle bly gewees het dat ek na die Vader toe gaan, omdat die Vader groter as ek is. En nou sê ek dit vir julle voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. Ek sal nie meer lank met julle kan praat nie, want die owerste van die wêreld is aan die kom. Hy het geen mag oor my nie, maar die wêreld moet weet dat ek die Vader liefhet en daarom doen wat die Vader my beveel het. Staan op, laat ons hiervandaan weggaan. Ons lees tot sover. As ek vanoggend vir jou vra, hoe verstaan jy vrede? Dan sal verduidelikings waarskynlik by jou opkom soos vrede is stabiliteit, vrede is rustigheid, wanneer alles in orde is of alles onder beheer is, as daar geen konflik of spanning is nie. Dis die oomblikke wanneer ons vrede beleef. Wanneer al jou werk klaar is, jy het niks dreigende verantwoordelikhede wat vir jou voorlê nie. Wanneer jy met verlof is, en die braaivleisvuur aangesteek is, die tafel is klaar gedek en die braaibroodjies is klaar gepak, daardie rustige gevoel is wat by my opkom as ek dink aan vrede. Hoe die mense in Jesus se tyd vrede verstaan het, is baie dieselfde as dit. En dit is belangrik vir ons om te verstaan hoe vrede vir hulle gelyk het, want Jesus stel dit, hierdie wêreldvrede, hulle verstaan in sterk kontras met hoe die vrede lyk wat hy bring. Die disippels wat eers hierdie woorde uit Jesus se mond gehoor het, en heel waarskynlik ook die geloofsgemeenskap vir wie Johannes die evangelie skryf later, hoor hierdie woord vrede en hulle maak dadelik die verbintenis aan die Romeinse vrede, die vrede wat hulle verstaan, vrede van die Romeinse ryk. Die Romeinse ryk, weet ons teen die tyd was 'n magtige moondheid gewees, wat beheer uitgeoefen het in groot gedeeltes van die ou Midde-Ooste beheer het, en die manier hoe hulle dit gedoen het, was baie keer met geweld. Dis 'n moondheid wat mens nie sommer teen opgestaan het nie. So wat die Romeinse ryk dan nou eintlik probeer kommunikeer hier, as jy jouself gedra, en jy kom nie in opstand teen ons nie, jy volg al die reëls wat ons opsit, jy betaal jou belasting, dan sal ons jou uitlos. Dan gaan jy hierdie stuk vrede beleef. Hierdie vrede wat die Romeinse ryk verkoop, kom uit 'n plek van beheer en afdwing, plek waar hulle stabiliteit wil hê. En dis die vrede wat daai mense hoor wanneer hulle hoor Jesus sê hy gaan vir die wêreld vrede gee. Maar Jesus wil eintlik vir hulle sê sy vrede lyk heeltemal anderste. Dis vandag nog vir ons baie aktueel, as ons net dink aan die skietstilstand in die Midde-Ooste wat in verlede week aangekondig is. Dit alles kom uit 'n plek van beheer uit, om stabiliteit half af te dwing. Dit vind net plaas wanneer daar onderhandelinge plaasvind en ons kan met mekaar ooreenstem oor 'n ding. Die rede hoekom daar onrus is, kom juis ook uit hierdie plek van beheer uit, van selfsug uit. In ons eie land sien ons dit ook. Wanneer daar nie onrustigheid is nie, of onluste is nie, en wanneer ons vir 'n oomblik bietjie minder beerkrag kry, of die brandstofprys darm klein bietjie aanvaarbaar is, dan beleef ons iets van hierdie stuk vrede.
Jesus daag hierdie vrede uit, hierdie wêreldse vrede. Hy sê dis oppervlakkig. Dit bly afhanklik van om in beheer te wees. Ons voel dit dalk baie keer ook in ons eie lewe. Ek het 'n taak wat ek moet afhandel, of 'n situasie wat ek moet oplos, en as ek dit net reg kan kry, dan sal ek ergens in my lewe dalk 'n stuk vrede beleef. Die oomblik as ons beheer verloor, of iemand onderhou nie hulle gedeelte van die onderhandelinge nie, dan is hierdie vrede in gedrang. Hoe lyk die vrede dan wat Jesus bring aan die kruis en vir sy disippels verkondig? Hier help die konteks waarin Jesus sy vrede verkondig ons om dit oop te breek. Jesus vertel van sy vrede in 'n tyd waar alles onseker is. Waar dit dalk vir die disippels mag voel of dinge heeltemal buite beheer raak. Waar sy lewe in dreigende gevaar is die aand voor sy kruisiging. En tog is daar in hom 'n diep rus. Nie omdat die pad vir hom maklik is nie, maar omdat sy lewe geanker is in die Vader. Hy sê later, hier teen die einde van die teksgedeelte wat ons gelees het vandag, ek doen soos wat die Vader my beveel het. Daar lê sy geheim van vrede. Dit kom uit 'n verhouding uit vertroue, uit 'n lewe wat rus in die Vader se hand. Jesus ontwrig juis hierdie Romeinse vrede. Hy kom in opstand teen die strukture wat onderdruk. Hy spreek homself daaroor uit. Hy lê die valse idee van vrede bloot sodat hy die waarheid kan bring. Die ware vrede. Dit beteken ook dat Jesus se vrede nie altyd die pad gelyk maak nie. Want na die kruisiging en die opstanding was daar nog steeds 'n Romeinse ryk, was daar nog steeds bedreigings. 2000 jaar later in ons eie lewe is dit ook waar. Jesus se vrede beteken nie alles voel goed nie. Hy praat ook in Matteus daarvan dat hy sê, sy koms bring verdeeldheid. Waar waarheid inkom, word dinge oopgebreek. Dis hierdie spanningsvolle oomblik. Waar lig skyn, word donkerte ontbloot. So die vrede wat hy gee is nie net 'n dun laagie van goeie gevoel wat 'n gebroke werklikheid bedek nie. Dit kom dieper. Iets wat self dra, selfs wanneer die werklikheid nie verander nie. Die eerste ding wat hierdie teks vir ons wil oopmaak is dit. Vrede lê in sy teenwoordigheid. Jesus sê, ek gaan, maar ek kom weer na julle toe. Vir die disippels moes dit dalk verwarrend geklink het, hoe kan hy dan nou gaan, maar tog kom hy weer? Hulle het geweet hierdie gaan waarvan hy praat is 'n finale gaan. Maar ons weet, hy praat hier van 'n nuwe manier van teenwoordig wees in hulle lewe en so ook in ons en deur die Heilige Gees. Dit beteken hy gaan nie meer fisies langs hulle loop nie. Hy gaan nie daar wees om hulle te begelei nie, maar hy gaan teenwoordig wees. Dis hier waar die vrede begin wortel skiet, omdat hulle nie alleen is nie. Omdat hy nou op sy nuwe manier van teenwoordig wees, hulle gaan begelei. Dis iets wat ons in ons eie lewe ook moet leer. Wanneer spanning opbou, is die eerste reaksie dikwels, hoe los ek dit op? Hoe kry ek beheer terug? Maar Jesus nooi ons uit om iets anders te ontdek, om te ontdek, hy is reeds binne in daai spanning, in die middel van die storm, in die ongemak, in die onsekerheid. Sy teenwoordigheid is nie afhanklik van hoe rustig my lewe voel, en hoe in beheer ek voel nie. Die tweede beweging in hierdie teks is, vrede groei waar die Gees werk. Jesus sê die Heilige Gees sal julle alles leer en julle herinner.
Die belangrike woordjie hier is herinner, onthou. Want in tye van spanning, dan vergeet ons so maklik, ons vergeet wie God is, ons vergeet van sy belofte, ons vergeet dat ons nie alleen is nie, dat hy daar teenwoordig is, dat hy ons leidsman is, en ons deur hierdie situasie kan help. Maar die Gees doen iets wonderliks hier, hy bring ons weer terug na die waarheid toe. Hy vat ons na Jesus se woorde, hy herinner ons daaraan, en maak dit lewendig in ons. Dit gebeur dalk nie altyd dramaties nie, dis baie keer stil, in oomblikke van rus, 'n Bybelteks wat by jou bly vashak, 'n gebed wat jy bly bid. Dis hoe vrede in jou lewe begin insak. Dit is waar die spanning van hierdie wêreldvrede teenoor ware vrede duidelik voorkom. Die vrede wat die wêreld verkoop, kom van buite af en word in 'n mens se hart ingedwing. Die beheer wat toegepas word, die onderhandelinge wat plaasvind, alles daar om binne in jou hart net 'n gevoel van vrede te bring. Dit teenoor ware vrede wat van binne afkom en die uiterlike aspekte van die lewe moet beïnvloed. Derdens hoor ons uit hierdie teks uit dat vrede gedra word deur vertroue. As jy na Jesus kyk, sien jy 'n lewe in oorgawe met die Vader. Hy doen dit. Hy gee self sy lewe oor om te sterf aan 'n kruis om gehoorsaam te wees. Dis nie passief nie, dis doelbewus. Hy stap die pad wat vir hom voor lê, omdat hy die Vader vertrou. Dis die uitnodiging wat na ons toe ook kom. Ons leef in 'n wêreld waar beheer vir ons belangriker voel. Ons wil die dinge uitwerk. Ons wil sekerheid hê. Ons wil weet hoe gaan hierdie saak uitspeel. En hoe moet ons beplan rondom dit? Maar vrede groei dikwels juis daar waar 'n mens leer om 'n ding los te laat. Om te sê, Here, ek verstaan nie nou alles nie. Ek sien nie die uitkoms nie, maar ek plaas my lewe in U hande. Dis nie 'n eenmalige oomblik nie, dis 'n pad wat ons elke dag stap, amper half soos 'n oefening wat ons daagliks moet terugkeer na hierdie gedagte toe, dat vir solank as wat ek in beheer wil wees en alles wil uitwerk, gaan ek die vrede mis. Dit verander hoe ons leef. Dit maak van ons mense op die ou eind wat nie reageer uit paniek uit nie, mense wat nie saamgesleep word deur elke golf van vrees wat in hierdie wêreld verkondig word nie. Mense wat nie net voorgee dat alles reg en goed gaan nie, maar wat eerder 'n ander soort rus dra. En dalk is dit juis wat ons land nodig het. Nie net meer planne en oplossings nie, maar mense wat anders te leef. Mense wat die vrede in hulle hart beleef, wat Jesus gegee het, en dit gebruik om die situasie te hanteer. Mense wat nie die spanning ontken nie, maar ook nie deur dit oorheers word nie. Mense in wie se harte daar 'n stille sekerheid groei, dat God teenwoordig is en dat hy in beheer is. Miskien is dit waar hierdie woorde jou vanoggend ontmoet, in die bekommernisse wat jy dra, in die situasies wat nie oplossings het nie, dalk in 'n stuk spanning of hartseer wat jy bly sit. Juis daar sê Jesus, my vrede gee ek vir jou. Ons sien dit nie altyd raak nie. Ons harte gaan soms weer onrustig raak, ons gaan weer bekommerd wees oor goed. Ons gaan weer probeer om planne te maak om uit 'n situasie uit te kom. Maar elke keer is daar 'n uitnodiging om terug te keer, terug na sy teenwoordigheid toe, terug na die Gees wat ons herinner aan dit wat hy ons leer uit sy woord uit, en terug na vertroue toe ook, dat die Here in beheer is.
Dalk is dit die grootste troos wat ons nodig het in hierdie deurmekaar wêreld en wat die wortel is van hierdie vrede wat Jesus van praat, is dat dit nie van ons afhanklik is nie. Dit begin by hom, hy gee dit. Hy hou ons daarin vas, sodat ons harte kan stil word, omdat ons aan hom behoort. Liewe vriende, die doop is die teken wat ons het, dat ons aan God behoort. En ons het vanoggend weer die voorreg om as 'n gemeente weer die doop waar te neem, met Mariska en François de Klerk, wat hulle 2 seentjies, Carlo en Nian, bring, om die doopbelofte hiervoor te kom aflê. Ter voorbereiding van die doop gaan ons as gemeente nou lied 291 of 292, my enigste troos, se eerste vers sing, terwyl ek dan nou oorgee aan Dominee Diff wat die doop gaan bedien, en dan nooi ek ook vir François en Mariska om tydens hierdie lied hier voor die kansel te kom staan. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop. Ek behoort nou aan Jesus, niks sal my ooit van hom kan skei. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop. Goeiemôre broers en susters en kinders. Ek het 'n paar jaar gelede toe die twee hier buite by die trouvenue getrou het, nooit gedink, ek weet nie of julle dit gedink het, dat julle met 'n tweeling hier gaan staan nie. Nee, was dit nie deel van die plan nie? Maar nou ja, wat 'n voorreg om vanmôre dit ook saam met julle te belewe. En George het dit so mooi gesê. Ek het vanmôre weer deur die doopformulier gelees. En ek dink nie mens kan dit beter sê in die doopformulier as wat George het vanmôre ook met die voorbeeld en met die skrifgedeelte gesê het nie. Want die kern van die doop wat ons in die kerk bely, gaan daaroor dat hierdie doopformulier eintlik maar vir ons sê, julle as ouers, vat vanmôre 'n bepaalde verantwoordelikheid vir hierdie twee kinders, en soos wat die Here Jesus voor sy disippels eintlik gekom het en vir hulle sê, hoor ek julle nou in 3 jaar baie dinge geleer, maar ek los nog in elk geval vir julle die Heilige Gees om julle te herinner daaraan. Dit wat julle in die volgende paar jaar in hierdie twee seentjies se hart gaan deponeer in terme van kennis van die Bybel, en hoe julle as ouers die voorbeeld stel om wat George vanmôre gesê het, God te vertrou om ons vas te hou, as hulle dit in die praktyk sien, as dit daar by die skool rof gaan, en by die werk rof gaan, en julle kyk mekaar om die tafel so aan, sê jongens, 'n rowwe dag gehad, en julle bid saam, terwyl die tweeetjies daar so die mes en die virke deur mekaar krap, dan leer hulle iets van vertroue. En daarom, François en Mariska, mag hierdie twee seuns van julle beleef en sien in julle lewens en in die familie, dat julle die Here ken, en dat hulle op daardie manier die belofte vat, want julle sal sien, George het gepraat van die Here Jesus wat daar so vir sy disippels sê, ek laat my gees vir julle na. In die doopformulier is een van die dinge wat ons bely, dat God sy gees by hierdie geleentheid vir hulle twee beloof. Ander woorde, dat hy ergens langs die pad ietsie neersit en sê, daardie behoort aan julle, die dag wanneer julle gereed is, sal hierdie gees op die tyd wat hy weet en bepaal in julle harte kom werk, en dan julle al die beloftes wat pappa en mamma julle geleer het, al die mooi waarhede wat hulle beleef het, vat en begin toeëien. Dit is soos, George het 'n mooi vraag vir die kinders gevra, en ek weet hulle was almal skaam, want ons was almal daar, wat jy in 'n bed lê en jy voel bietjie bang. Nou as jy klein is nog, baie klein is, dan roep jy maar vir pappa en mamma. En dan op 'n stadium, dan begin jy besef, wag, dalk moet ek bid. En dan begin jy bid, en dan kom die vrede. Iets van hierdie proses moet julle vir hulle leer en voorleef. En daarom, broers en susters, ons ken die geskiedenis van die doop, wat uit die Ou Testament kom met die verbond, daai verbintenis wat God gemaak het met die aartsvaders, Abraham, Isak en Jakob.
Ons weet dat Jesus op 'n nuwe manier dit weer vir ons kom indra in die Nuwe Testament. En daarom gaan ek net die betekenisse van die doop vinnig weer vir julle sê, dat ons dit eers net weer hoor. Ons weet, ons kinders kom as sondaars in die wêreld, maar hulle kan in die koninkryk van God kom wanneer hulle opnuut gebore word. Die Gees doen dit. Soos 'n belydenis, ons lê ons kinders dan vanmôre hier neer, julle 2 seentjies neer, sê Here, ergens langs die pad moet hier iets in hulle harte gebeur, wanneer dit wat ons hulle geleer het, hulle eie word. Dan die tweede ding, sê dat ons hierdeur bevestig dat U as God ons kinders insluit in die verbond. En daarom hierdie hele ding van, omdat julle in die Here glo, is daai 2 seentjies op hierdie stadium, al weet hulle glad niks wat hier aangaan nie, deel van God se verbondsvolk, deel van die volk van God. Die uittog uit Egipte is 'n mooi voorbeeld daarvan, dat die ouers die kindertjies saamvat op hierdie reis. Al verstaan hulle nog niks nie. Die derde ene is dat die Here beloof dat hy ons en ons kinders se bloed afwas. Ou François, daarom is hulle nou die eerste keer, hulle hoor daar in die kamer, maar hulle vloek op mekaar. Dan bid jy daaraan vir hulle. Na die pakslag. Ja, dis jou deel. Die Here sal die afwaswerk doen, jy sal die afstofwerk doen, as dit so werk. Ja. Ons verstaan dit mooi. Dan die vierde ene, ons sê dat die Here aan die kruis gesterf het, en dat daar iets van 'n sterwe van die mensheid gebeur het, dat dit ook in ons kinders se lewe plaasvind, dat hulle ergens die selfsug waarmee hulle groot word, sal begin verloor. Daardie ding van wat mense ook moet leer, dat dit nie altyd oor ek is nie, maar ook oor die ander. En in 'n tweeling is dit 'n unieke uitdaging. En dan, die doop is die seël op die inlywing in die kerk van die Here Jesus, en dit gaan nie net oor die NG Kerk of oor hierdie gemeente nie, maar oor die groot kerk van die wêreld, want wie weet, hulle land dalk ergens deur in die buiteland, en dan moet hulle op daai ouderdom van 17, 18, 19 vir hulle geestelike tuise in Nederland of in Duitsland of in Engeland of in Amerika gaan kry, dan is dit nie meer die NG gemeente de Bruin Park nie. En dan is in die 6de plek, is die doop 'n teken dat ons ook die Here met ons hele wese liefhet en vertrou, en ons doen dit uit dankbaarheid. En dan die laaste een is enetjie wat ek vir julle gesê, dat hy deur sy Gees in ons wil woon. François en Mariska gaan vir julle die 3 vrae lees. Glo julle dat die leer soos ons dit hierso in die Ou en die Nuwe Testament in ons Bybels kry, en soos ons dit ook hier in ons kerk verkondig, die volle leer van die verlossing is? In die tweede plek bely julle op grond van die woord van God, dat ons kinders as sondaars in die wêreld kom en onder die oordeel van God staan, maar dat hulle deur julle geloof in Christus gered is, en daarom as lidmate van die gemeente gedoop moet word. En dan in die derde plek verklaar julle dat dit julle opregte voorneme is om in hierdie Christelike lewenswandel te volhard, die Here te dien en te bely, en so getrou te wees ook in die uitlewing van julle Christelike geloof. En dan in die 4de plek beloof julle dat julle julleself gewillig geag om hierdie kindertjies ook so op te voed, dat hulle die Here met 'n volle oorgawe sal dien. Wat is julle antwoord? Sterkte vir julle 2, François en Mariska, mag die Here vir julle baie genade gee om dit so te doen. Kyk, nou moet ek daarom sê, hulle sal nou maar vir my moet sê, wie is wie hierso? Mariska, jy nie aan, okay. Ek wil daarom nou ook nie vanmôre die verkeerde met 'n verkeerde naam doen. Staan vir ons bietjie nader, Mariska. Nian François de Klerk, ek doop jou in die naam van die Vader, van sy Seun Jesus Christus en van die Heilige Gees. Amen. Dankie François. Carlo Louis de Klerk, ek doop jou in die naam van die Vader, van sy Seun Jesus Christus en van die Heilige Gees. Wonderlike Vader, as ons as gemeente getuies is van hierdie groot geleentheid, en ons weet dat dit ook vir hierdie familie 'n groot geleentheid is, dan dank ons U vir U verbondsgenade wat deur geslagte loop.
dat hier oupas en oupas grootjies en ouma grootjies is wat saam getuies is hoe u oor geslagte heen getrou gebly het. En in hierdie vertroue sit ons ook hierdie twee seentjies in u hand en 'n pa en 'n ma en 'n familie, dat hulle ook vorentoe weer as kinders hier sal staan met hulle se kinders, om u genade voor ander van 'n getuie te wees van u liefde en u grootheid. Ons eer u daarvoor. Amen. Kom ons staan en dan sluit ons af met kom Heilige Gees, vul my vandag. Kom Heilige Gees, vul my vandag, kom soos 'n stormwind met vuur en krag, kom met die stilte, neem u beheer, vul my met liefde om u te eer, vul my met liefde om u te eer. Kom Heilige Gees, trooster en vriend, breek op die waarheid so onverdiend, wees u my helper, leer my bid, neem my volkome in u besit, neem my volkome in u besit. Kom Heilige Gees, vul my vandag, leer my getuig van u liefdesmag, maak my bereid om u te dien, dat ander Christus in my kan sien, dat ander Christus in my kan sien. Heilige Gees, maak my bewus, u is my helper wat by my is. Ek dank die Vader, Seun en Gees, dat ek vir ewig u kind kan wees, dat ek vir ewig u kind kan wees. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die vrede van God en die gemeenskap van die Gees by jou wees. Amen.